Josua, hoofstuk 1. Die Here het vir Josua, die seun van Nun, wat Moses se dienaar was, na die dood van Moses gesê: My dienskneg Moses is dood. Jy en die res van die Israeliete moet gereed maak en oor hierdie Jordaan trek na die land wat ek aan hulle gaan gee. Elke voetbreedte van die land wat julle gaan betree, gee ek aan julle, volgens die belofte wat ek aan Moses gemaak het. Vanaf die Libanon en die woestyn tot by die groot Eufraatrivier, die hele landstreek waar die Hetiete woon tot by die Middellandse See, die Groot See, daardie hele gebied sal julle grondgebied wees. Niemand sal voor jou staande kan bly vir so lank as wat jy leef nie. Ek sal met jou wees soos ek met Moses was. Ek sal jou nooit alleen los of verlaat nie. Jy moet sterk wees en laat jou moed jou nie begewe nie. Dit is jy wat die volk in die land wat ek met 'n eed aan hulle voorouers beloof het, moet inbring en erflik laat besit. Jy moet sterk wees en hou goeie moed. Sorg dat jy nou gesê die wet wat Moses, my dienaar, aan jou voorgehou het, nakom. Jy mag nie links of regs daarvan afwyk nie. Dan sal jy suksesvol wees met alles wat jy aanpak. Uit jou mond mag hierdie wetboek nooit gaan nie. Jy moet dit dag en nag oordink. Dan sal jy alles wat daarin geskryf staan nou geset kan nakom, en jou paaie sal vol voorspoed wees, en jy sal suksesvol wees in alles wat jy aanpak. Daarom beveel ek jou nou, jy moet sterk wees en hou goeie moed. Moenie toelaat dat vrees jou beetpak nie, en wees nie verskrik nie, want maak nie saak waar jy gaan nie, die Here jou God is met jou. Toe het Josua die volk se leiers opdrag gegee en gesê: Julle moet deur die kamp gaan en vir die Israeliete sê: Julle moet so lank padkos gereed maak, want julle gaan die Jordaan oor 3 dae moet oorsteek om die land wat die Here julle God aan julle gaan gee, erflik in besit te neem. Josua het vir die stam van Ruben, die stam van Gad en die halwe stam van Manasse gesê: Onthou wat Moses, die dienaar van die Here, julle beveel het. Hierdie land sal die Here julle God aan julle gee en dit sal 'n rusplek vir julle wees. In die gebied diskant die Jordaan, wat Moses aan julle gegee het aan die ooste kant, kan julle vroue, kinders en vee bly. Maar julle dapper manne moet voor julle mede-Israeliete uittrek met die wapen in die hand. En wanneer die Here vir julle broers ook rus gegee het en hulle die land in besit geneem het wat hy aan hulle gee, soos hy vir julle gedoen het, kan julle weer teruggaan na die land wat Moses, die dienaar van die Here, vir julle aan die ooste kant van die Jordaan gegee het. Toe antwoord hulle Josua: Ons sal al die bevele uitvoer en ons sal gaan waarheen u ons stuur. Ons sal u net soos Moses gehoorsaam wees. As die Here u God tog maar met u sal wees soos wat hy met Moses was. En as daar 'n man is wat nie luister na u bevele nie, maar opstandig is daarteen, moet hy sterf. U moet sterk wees en goeie moed hou.